Dis amper klaar. Augustus behoort julle klaar te wees met die konstruksie. Hoe lyk dinge? Kyk, volgens die aanvanklike beplanning sou ons dalk 'n maand of wat vroeër klaar gemaak het, maar einde laas jaar is daar 'n vertraging gewees en dis hoekom ons nou by die hierso middel Augustus rond met ons in werking neming gaan wees van die fabriek. Daar's so 'n bietjie, wil ek amper sê, slegte nuus by die goeie nuus wat 'n mens net moet in konteks moet sit. En dit is dat as ons sê ons neem die fabriek in gebruik, dan gaan die fabriek nog nie eintlik oop wees vir die kapasiteitsverslagting wat algemeen aanvaar word die kapasiteit van die slagpale gaan wees nie. Nou, om dit kortom te sê, ons beplan om 50 000 bees per jaar te slag wat omgesit word in 250 bees per dag, Maandag tot Vrydag. Maar voordat ons daarby kan uitkom, want ons sien onsself as hoofsaaklike uitvoer abattoir na die Europese mark toe, moet ons eers akkreditasie kry om te kan uitvoer. En die akkreditasie gaan ook met tyd gepaard. Natuurlik, dis mos baie papierwerk. Dis nou so om alhoewel ons gereed sal wees, sê maar, om 'n sekere kapasiteit te kan verslag, moet ons genoeg data opbou om die Europese Unie se standaarde te kan aan voldoen. Wat hoë Baie hoë uiters standaarde. hoë standaarde is. En dan moet daar basies 'n 3 maande periode ook verstryk om te sien of ons hierdie standaard en hierdie kwaliteite kan handhaaf en eers daarna kry ons dan nou uitvoer sertifisering. Die beplanning is dat dit hierso rondom, ons sal dit, as ons Kersfees wens het, dan sal ons dit graag Kersfees klaar wil hê. Kersfees klaar wil hê.